Goeiemôre en welkom by Op die Tafel. Wanneer laas het jy met klei gespeel? Nou die dag, selfs met my kinders moes ek weer klei maak en ons moes sout en meel gebruik wat jy saam meng sodat hulle speelklei kan kry om mannetjies te bou en kreatief mee te wees. Maar klei was baie groot gewees lank terug. Hulle sou klei gebruik het om verskillende potte mee te maak wat hulle sou gebruik het vir verskillende funksies. Party potte sou gebruik gewees het vir water, ander vir olie, selfs om kos in te stoor. Nou, in daai tyd was dit 'n werk om 'n pottebakker te wees. En die pottebakker sou die klei vorm in dit wat hy wou gehad het. God word beskryf as die pottebakker in ons lewe. Hoor wat sê dit? Jeremia 18 vers 6 sê: "Sal ek nie soos hierdie pottebakker met julle kan maak nie, o huis van Israel, spreek die Here. Kyk, soos klei in die hand van die pottebakker, so is julle in my hand, o huis van Israel." Die Here word beskryf as die pottebakker wat ons uniek maak, vir 'n spesifieke funksie gemaak het. Sy vingerafdrukke is juis bo op ons wanneer die klei gevorm word. Ons moet so versigtig raak dat ons onsself vergelyk met ander of probeer om die kruik te wees waarin water is terwyl ons eintlik gemaak is vir olie. God het ons gemaak vir 'n spesifieke funksie en hy is elke dag besig om jou nog te vorm om al hoe beter te raak vir die plan wat hy vir jou het. So ek wil jou uitdaag. Laat toe dat die pottebakker jou vorm. Kom ons sluit ons oë. Abba Vader, ek bid dat U ons sal gebruik en dat ons gevorm kan word in U hande, want U is die pottebakker. Dat U vingerafdrukke sal wees op ons lewe. Vorm ons, Here, net soos wat U wil. Amen.